Sal ons nie meer so hoog heilig hou nie, soos ons ook met misdadigers doen nie. En doen tog nie so moeilik nie, en moet dit nie vir ons te moeilik maak nie. Anders is ons almal in ons maai in. Op ons eie gaan ons dit nie maak nie. Ja, hou maar die sakkie in jou hand, en ook die saakie, aanvaar nou die heerskappy, en die mag uit ons sin, en die mag en die waardigheid, tot nou toe asseblief. Jy wat so naby, en tog so ver is, o verhewene wie se kinders ons is. Laat nou 'n slag van jou hoor, mag u reputasie ontzag wek. Dinge is nie soos dit hoort nie, Here. Mag dit wees soos u bedoel. Niks is soos dit hoort nie, tot in die verste uithoeke van die heelal. Sê nou maar ons begin by die basics. Voed ons nou al met die brood van daardie dag. En moenie nou ons verlede teen ons hou nie, en sien tog ons misdade oor. Ons sal ons nie meer so hoog heilig hou nie, soos ons ook met misdadigers doen. En doen tog nie so moeilik nie. En moenie vir ons dit te moeilik maak nie, anders is ons in ons maai in. Op ons eie gaan ons dit nie maak nie. Ja, hou maar die saakie in jou hande, aanvaar die heerskappy, en die mag uit ons sin, en die mag en die waarheid en die waardigheid. Toe nou, asseblief. is hier teenwoordig, laat ons bidden nader, hier waar ons voor hom vergader. God is hier teenwoordig, heilig is die Here,
teenwoordig. Here gee ons vrede, wees genadig, wil vergewe. Ons is swak en sondig, maar ons niet verkondig. U is die bron van alle lewe. Here geer altyd keer, lei ons al ons hare na U welbehae. Vriende, Robert Schultheis was in hierdie week, was hy daar by een van die gevangenisse, ek dink by Ellendale, hier in die Parel, en toe is sy woorde toe ons Dinsdag aand klaar beplan het, toe sy woorde van nie, dis een plek waar ek nie wil wees nie. Hy sê, en waar ek alles in my vermoë sal doen, om op die regte paadjie te bly, en skoon te lewe en reg te lewe, solank ek kan, om nie daar te kom nie. Hy sê, dit bly maar 'n plek waar ons gewone mense nie wil of kan wees nie. En vriende, ons dink ook oor die tronke en gevangenisse, drink ons baie keer, of ek kan sê hoe ek dink daaroor, en as ek 'n geharde moordenaar sien, of iemand wat iemand regtig anders baie skade aangedoen het, dan is in my kop, is altyd die ding van, wat ons baie keer sê is, maar ek wens hulle wil daai tronk toesluit, en die sleutels weggooi. So dit ons al baie gehoor. Verstaan jy, vir hierdie daad, en dit wat hierdie persoon hier gedoen het, wens ons, hulle wil die tronk toesluit en die sleutels weggooi. Maar vriende, God is nie in die sleutel weggooi bedryf nie. God is glad nie in die sleutel weggooi bedryf nie. Trouwens, hy is die een wat in daai selle as ander mense loop en hulle rug draai en die sleutels wil weggooi, is hy die een wat gaan herbesoek. En die een wat mense na hulle toe hardloop en sê, my kind, ek bly vir jou lief, ongeag wie en wat jy is. And to make sure that the Strooidak Church is doing that, and that we are constant going to the prisons and telling the people that there's always grace, and there's always a point of return. For everyone, also in the prison, we have workers there, and we have people there, and we have cell groups that when they have a cause in the prisons, that will make food and go and serve there. And we're very privileged today to have Andrew here. And Andrew is continuing with this wonderful work that Reg and Nancy, who are both passed away, and that they started in South Africa in our prisons. And they're doing wonderful work. So Andrew, I want you to come forward and come and tell us. He's one of our missionaries and one of the people that we support through our GGO. Please come tell us what you do there and your wonderful work. I always feel like I'm a fighter pilot when I put one of these things on. I need to have a call sign, like Rogue Leader, Blue Falcon or something. It is such a privilege to be here. I love this church because my good friend Reg would brag about you guys. And what's striking when you come here and you see the architecture, it's the sense of history in this place. And so I think you get a lot of credit for being the oldest church building that's still being used as it's supposed to be used to worship God. So you get that credit for your history, but I think you also deserve credit for a new song, for new things coming out of this space. I love, so every Tuesday night you guys meet together, right? Like every Tuesday night, Reg would talk about, oh, I'm going over to meet with Fanny and the guys over at Strooidak, and they're the fact, the way that you involve lay leadership in this church, the way that your leaders are humble and excited enough to
to share the platform. That's a new thing. That's a countercultural thing, and it's a special thing to be a part of in a small way. It's not my work. That's the only thing I would correct. And in fact, I often have this argument with God. It's like I was better at my job when I was in America. I've been working in prison since 2001. I started when I was a kid. It was my matric year. And I tell him, God, I'd be much better doing this back in America. And he says, that's the point. I put you here where you've got no business being, so that I get the credit. But Hope Prison Ministry is a South African organization, but they welcome strays like me. But most of my colleagues are South Africans, with a handful of Germans and Europeans and a couple other Americans. But it's a very proudly South African group. And thank you for being a part of it. A number of you have come into prison with us. And you deserve credit for that. I love it in Matthew where it says, I was in prison, you came to visit me. It didn't say you came and started 3 Bible studies and a counseling ministry. You just showed up. So sometimes when we bring people in, they say, okay, I'm going to pray, Andrew, but I'm not coming back. But then some other people say, no, this is where I'm supposed to be. Either way, I'm excited. I just love seeing people take Jesus at his word and show up. So I want to show a short video that shows one of our flagship programs. It's called Restorative Justice, and that's the program where Strooidak has most often supported us. So if we can cue that video, you'll hear from our founder and my boss. You must change until the day you die. I was incarcerated. I count the days, 3 years and 40 days. I was released from Portsmouth on the 18th of March 1991. I literally went down on my knees and literally kissed that main entrance goodbye with the following words: this place will never see me again. I never ever thought I would ever come back in the way that I came back. Victims want the truth. Why did you do it? What was my loved one's last words to you? I feel bad, man, for what I did, but to prove it to someone is going to be difficult. We don't think about other people, only think about you. Understand? I'm still here. I'm still sitting in this thing. And I will be sitting in this thing until the day I die. And he's walking free. The people that you hurt is actually innocent people. People know I'm not a bad person. My decisions are his bad sometimes. It's a heavy price that you're going to pay to be forgiven. Forgiveness is free, but forgiveness is not cheap. People can change. I believe people can change. And I've already changed. Despite the skills I have in me. Jonathan said to me, "What touched you the most?" And I said, "My ability to see beyond the orange uniform and see humanness."
That last voice you heard, what touched me the most, the ability to see beyond the orange uniform, is from one of our volunteers he's a Baptist minister. But he was also a victim of crime. He was in a house when two gangsters broke in the door, and they tied them up, and they proceeded to empty the house. And this large gangster, taller than me and much stronger, as he takes this little old Baptist pastor's, he takes his wallet, and as he sees in the wallet, he can see that he's a minister, and he looks down and says, "Pastor, pray for me." And this little, I will. And then they leave. They tie him up and they leave. They get caught. This is the time that they get caught. They've been breaking into houses for a long time, but they get caught. And this pastor, he reaches out to us and says, "Hey, I hear that the guys who robbed me are now in Pollsmoor." And my boss, who you saw on the video, he was driving to church one Sunday morning, and he felt the Holy Spirit say, "Stop. Don't go to prison. Don't go to church this morning. Go to prison. There's someone I need you to meet." So he turns the car around. He goes to Pollsmoor, and he finds this guy. His name is Ricardo, who was responsible for this burglary. And he arrives just in time, because this is a man, he's a very charismatic person. He's a very strong person. And the gangs had selected him for their initiation rituals. They were fast-tracking him into leadership because they wanted his strength. They wanted his leadership potential. We also go to prison seeking leadership potential. We don't go to prison because we feel sorry for these men and women. We go to prison because, for better or for worse, the people coming out of South Africa's prisons are going to lead. They're going to help create the culture in their community. It's our choice whether they're going to be leaders for the gang or leaders for the church. But they're not going to sit around watching TV when they get out. So my boss, Reverend Jonathan Clayton, meets with this guy, and it's a Holy Spirit encounter. He gives his heart to the Lord. He starts a journey. He still does a long sentence. I think he did 18 years behind bars. Maybe it was 13. Either way, a long time. But he starts a ministry. He's doing ministry. He's doing God's work even on the inside. He helps to start Bible studies. Some of those Bible studies are still going today. Some of those Bible studies were visited by people from Strooidak. Were started by this prisoner. And now, as one of our volunteers, this prisoner ministers alongside the man he once tied up. So that little Baptist pastor that he robbed so many years ago, they now go into prison as a team. And they share their story together. And the reason I love that is because it's impossible. My job is to do prison ministry. Full-time, it's my calling. I'm supported by friends and family in the States who make it possible for me to be here. I don't have the faith for that. We do a lot of trauma counseling with the victims of crime. I confess, I don't have the faith to say, "Oh, I'm believing that someday you and the person who hurt you are going to be a ministry team, going back into the prisons." But that's the God we serve. We serve a God who brings dead things to life. I love, you're going to be blessed this morning to hear a story about the prodigal. And that's really why we do what we do. I think growing up, I would
if I was doing well, the story would challenge me with my self-righteousness. If I was doing badly, it would challenge me with repentance. But when I started going into prison, for the first time I tasted the Father's heart. And I realized that's why I want to be here. Because this Father rejoices that the Son who was dead has been restored to the family. And if we're going to choose to believe, if we're going to choose to come here on a Sunday morning and celebrate something, that's really the only thing worth celebrating. It's dead things coming to life. Thank you for being a part of living out the resurrection in Drakensberg prison, in Pollsmoor prison, in 19 prisons across the Western Cape. For you, when you've donated to Hope Prison Ministry, when you've come in and visited Hope Prison Ministry, you are celebrating the resurrection on a Monday, on a Tuesday. And we thank you for it. Thank you, sir, and thank you to this congregation. Oh, and if anyone wants to visit prison, if anyone wants to hear more about what we do, just come see me afterwards. I'll take your email and I'll get you the information. Andrew, you let me think of Paul and Silas when they're jailed together. These two guys missing together, and thank you for everything that you do. And stories like this is always for me so profound. Someone who's been called when he was in matric and doing full time, just giving his life for people behind bars. Andrew, we know that you work for the Lord and it's His work, and our church supports you. But we also honor you that you listen to Christ and the Holy Spirit's calling. Thank you for what you're doing. Vriende, kom ons staan. Daar sing ons twee pragtige liedere. Een van my gunstelinge, I Stand Amazed. Ons staan ook amazed oor hierdie storie vanoggend, en dan daarna sing ons lied 512 saam met Susan. Ons sing twee liedere, dan kan ons gaan sit. I
pyn en leed my weer loslaat, sal U my nooit vergeet, my nooit verlaat. Deur lyding bring U my nader, my God, by U. Nader, my God, by U. Nog naderbij. Vriende, dit was aan die begin van die 16de eeu, toe die Spaanse Inquisisie in volle beweging was in die Spaanse stad Seville, dat Jesus in die stad opdaag. Nou, net die vorige dag het die kardinaal wat die hoof van daai streek van die Romeinse kerk was, het hy in die stad, het hy gegaan en het hy 100 ketters laat vermoor en op die brandstapels laat verbrand. Maar jy moet nou nie dink, ketters bedoel ons soos in ons dag, ouens wat verskillike goed gedoen het en moordenaars en goed, nee, kinders van die Here, wat net van die kerk verskil het en wat net anders as die kerk geglo het hy ietsie kleins net anders gedoen het hy op die brandstapels laat verbrand. So vertel Ivan vir Alyosha, 'n baie bekende storie, vriende, in die broers Karamazov. En dis een van die klassiekste werke van alle tye wat in 1880 geskryf is, deur die Russiese skrywer Fyodor Dostojewski. As jy ooit die werk in die hande kan kry, Fyodor Dostojewski, ongelooflike goed wat hy geskryf het, maar hy skryf in die broers Karamazov, hoe dat Ivan met sy broer Alyosha gesels en vir hom sê, Jesus daag op in Seville, in die einde van die 16de eeu, en die kardinaal kom aan. In die storie of gelykenis, vertel Ivan, vriende, wat 'n ateïs was, vertel hy vir sy broer, die storie van Jesus. Hierdie fabel van Jesus wat opgedaag het in die 16de eeu. Hy vertel dan hoe dat Jesus in Seville aankom en al die mense in Seville is ongelooflik bly. Jesus doen weer wonderwerke, hy raak weer mense aan wat siek is, hy laat mense opstaan uit die dood, hy preek en daar is 'n groot skare mense om hom, weer hier in die 16de eeu. En die volgende dag, daag die ou kardinaal wat 90 jaar oud is, daag hy op in die stad. En hy ry deur die stad, en toe hy inkom in die stad, toe val al die mense op hulle gesigte, want dit is wat hulle gedoen het. Jy het nie die kardinaal in die oë gekyk, jy het so ongelooflik baie mag gehad. En toe net met die beweging van sy pinkie, kom die klomp wagte en hulle spring af en hulle arresteer vir Jesus. En iemand vertel, laat daai nag, daag die kardinaal in die tronk op om met Jesus te kom praat. Dan vra hy vir Jesus, staan hy voor Jesus en dan sê hy vir hom, hoekom het jy teruggekom? Het jy nie agtergekom, skree op Jesus in sy gesig, die kerk het jou nie meer nodig nie. Jy het die mense 'n vrye wil gegee en dit het glad nie gehelp nie. 1600 jaar gelede, dit het glad nie gehelp nie, en ek besluit nou, wie in Seville mag leef en wie nie, en ek wil besluit in Seville, hoe dinge moet wees. Ons het jou nie nodig nie, gaan kyk in ons kathedraal, gaan kyk na ons boeke, ons is skatryk, ons het baie mag, ons laat vir Christus, wat die disippels van jou gevra het, om die heerskappy weer te kom vestig, en jy het op 'n donkie gery, ons doen dit nou vir die kerk.
en vra Alyosha vir Ivan, wat sê Jesus toe? En Ivan sê, Jesus sê niks. En hy sê die kardinaal dat môre gaan hy die grootste ketter van alle tye, gaan hy hom verbrand. En op daai oomblik, vriende, toe gryp Jesus hom en hy soen hom. Vertel Ivan. En dan styer die kardinaal agteroor en hy sê dat Jesus net moet gaan. Hy maak die deure oop, hy sê gaan net en moet nooit ooit weer terugkom nie. En dan vra Alyosha vir Ivan, het die kardinaal verander? En dan sê Ivan, hy was baie geskok, maar hy het nie verander nie. Jesus soen hom, so naby aan hom, maar hy het nie verander nie. Vriende, as jy vanoggend ernstig is oor die Here, en as jy dag en nag 'n verhouding met Jesus het, en met hom leef, sal daar altyd 'n paradoks in jou geestelike lewe wees. Altyd. Jy sal altyd rus in Christus, sy vrede en sy glimlag oor jou sal jy beleef, jy sal sy liefdessoene aan jou ervaar, maar terselfdertyd gaan jy ook baie ver van hom af voel. En gaan jy ook baie dikwels skuldig en onheilig voel. As jy ernstig is oor God vanoggend, gaan jy hom in beide kategorieë ervaar, altyd. Martin Luther, die groot kerkvader, het gesê dat die mens tegelijkertijd 'n regverdige en 'n sondaar is. Hy sê dit in sy bekende Latynse woorde wat elke teologiestudent uit jou kop uit moes ken. Dit sê hy, simul justus et peccator. Simul justus et peccator. Elke diepgelowige is terselfdertyd bewus van God se genade en liefde in jou lewe, maar ook terselfdertyd bewus van jou sonde en jou tekortkominge. Simul justus et peccator. Jy gaan altyd, as jy erns maak met God vanoggend, vriende, gaan jy altyd, soos Psalm 42 en Psalm 63 sê, gaan jy altyd smag, soos 'n wildspok na water. Martin Luther het ook gesê, sy bekende woorde wat hy gesê het is, hoe heiliger, hoe sondiger. Martin Luther het gesê, hoe nader hy aan God kom, hoe meer hy homself aan God wy, hoe meer hy stilte uithou, hoe meer hy in een God amper een word, hoe nader hy aan die lig kom, hoe meer sien hy sy sonde raak. Die vraag vanoggend is, dis die vraag waar het vanoggend gaan, is hoe naby is jy vanoggend aan God, en hoe naby is God aan jou? Vriende, een van die bekendste skilderye ooit, is in die middel van die Sistynse kapel in die Vatikaan. Ag vriende, as jy die voorreg het om een keer oor see te kan gaan Italië toe en gaan kyk net na hierdie aangrypende Vatikaanse stad, Sint Pieters en dit wat dit vir jou wys. Maar kom ons kyk net gou, in die middel van die Sistynse kapel het Michelangelo, daai is in die dak van die Sistynse kapel, het hy gegaan, vriende, en hulle die paus het hom afgevaardig. Hy was eintlik iemand, 'n beeldhouer, en die paus het vir hom gesê, van nou vanaf gaan jy die Sistynse kapel vir ons skilder. En toe vlug hy na die Tuscany Valley of Toskaanse Vallei, en gaan hy, en hulle het hom teruggebring, en hy dag en nag vir die res van sy lewe, op nat sement moes hy dit skilder. Hy kon nie foute maak nie, want teen vanaand is die sement droog, en môre moes hy, en het die hele Bybelse verhaal in daai dak uitgeskilder, aangrypend. Maar in die middel van die Sistynse kapel skilder hy natuurlik die belangrikste gebeurtenis ooit op die aarde. En kom ons gaan na die tweede foto toe. Wanneer God aan die regterkant vir Adam skep en met Adam 'n verhouding het aan die linkerkant. Immanuel, God met ons. Dis eintlik waaroor die hele Bybel gaan. Die hele woord van God gaan eintlik maar net oor die goddelikheid wat met die menslikheid kom in 'n verhouding leef. En dan
wys hy die derde foto, hoe dat, en ons gaan dit daar hou, hoe dat God se vinger aan Adam se vinger raak. Vriende, ek wil vanoggend net een vers met u saam lees. Want hierdie vers skryf weg in die bekendste verhaal wat in alle tye gevertel is, in Lukas 15. En Dominee Dani het die aangrypendste reeks oor Lukas 15 in die vakansie gepreek, naamlik die gelykenis van die verlore seun. Vriende, as jy ooit iets in die Bybel kan verander, nee, as jy ooit iets wil verander, dan wil ek vir jou, ek sal vir jou so 'n stukkie toestemming gee, as jy my nou nie by die synode gaan aangee, of môre nou in die koerante sit nie, nee, dan kan jy daai opskrif hier daarbo, kan jy doodskrap, die gelykenis van die verlore seun. En dan skryf jy daarin, die gelykenis van die barmhartige, die wagtende, die liefdevolle Vader. Want vriende, dit is die mees verkeerde opskrif wat jy ooit vir hierdie verhaal kan gee. Want daar is nie net een verlore seun nie. Nee, die ou wat teruggekom het, was op die ou end gered. Hy was nie verlore nie, en ons dink aan hom as die verlore seun. Die ouer broer was eintlik die verlore seun. Maar hier was twee verlore seuns, maar dis nie waar die verhaal gaan nie. Die verhaal gaan oor die wagtende, die liefdevolle God. En as jy eers vanoggend na die preek, kan jy self besluit of jy wil doen, dan sien jy eintlik waar die verhaal gaan. En ek wil sommer vir Lenet en Steve baie welkom heet vanoggend. Ek het nie geweet julle gaan kom nie. Vriende, hulle bly al 3 jaar in die Parel. Hulle is nog kerkloos en huisloos, en ek het hulle by 'n troue in die Diep Kaap Vrydag aand ontmoet, en hulle het gesê hulle gaan kom kyk, en hulle wil baie graag, die Here het op hulle hart gelê om vanoggend te kom, so baie welkom aan julle, hoor. Kom ons lees, vriende, vers 20. U ken die hele verhaal van die verlore seun. Ek gaan dit nie vir u verder weer lees nie, maar ek wil vir u vanoggend, en ek en Marieke het probeer, ek het die Griekse werkwoorde op die bord vir u gesit, maar ons kon toe nie dit op die ou end op die skerms verskyn nie, so ek gaan dit net vir u noem. Kom ons lees vers 20. Daar was staan, en hy het sonder versuim na sy pa toe teruggegaan. Toe hy nog ver aankom, het sy pa hom al gesien. Dis die eerste werkwoord waarna ons vanoggend gaan kyk, vriende. Toe hy nog ver aankom, het die pa vir hom gesien. En hom innig jammer gekry. Dis die tweede ding. Pa het hom gesien, hy het hom innig jammer gekry, tweede werkwoord. Hy hardloop hom toe tegemoet, die derde een, omhels hom, die vierde een, en soen hom. En soen hom. Vriende, hierdie is seker een van die bekendste verhale in die wêreld. Daar is nie 'n bekender verhaal in die wêreld nie. Die gelykenis van die liefdevolle en die stikkende pa. Jesus self vertel die verhaal om vir ons te sê, vriende, hoe naby God aan ons is. Jy kan self vanoggend besluit hoe naby jy aan God is, maar hy vertel die verhaal vir my en vir jou vanoggend om te sê hoe naby aan ons is. Die vraag vanoggend aan jou is natuurlik, wat is jou vinger? Hoe naby is jy vanoggend aan God? Dan vertel Jesus vir ons seker in die mees aangrypendste vers in die Bybel die verhaal van hoe naby ons aan God is. Hoekom is hierdie so 'n betekenisvolle verhaal? Want vriende, onthou gou vir duisende jare in die Ou Testament en vir honderde jare in die Nuwe Testament het ons nog nooit gehoor van 'n soenende God en 'n hardlopende God en 'n God wat hierdie goed doen nie. 'n God is nog nooit so aan ons voorgestel nie. So as jy wil sê dat Jesus was 'n revolusionêre ou gewees, hierdie vers maak hom die mees revolusionêre ou. Want vir die eerste keer in geskiedenis kyk die mens anders na hierdie God vanuit hierdie vers. Aangrypende vers in die Bybel. En hy vertel dit vir ons stapgewys vanoggend. Die eerste ding wat hy sê is, God sien hom. Die Grieks daarvoor is hy eiden hom. En ons het die idee uitgelos in Afrikaans om te sê, jy eien iemand. Jy sien iemand. God eiden hom. Vriende, God sien ons elke dag hier op aarde. Toe hy nog ver aankom, was hierdie Vader op die uitkyk vir hom, het hy hom gesien.
Sy lewe kon as te ware nie aangaan, hierdie vader en die vriende, want hy het nie verkykers gehad en e-posse en hy het nie locations gehad op sy selfoon nie. Hy het nie sy seun kon trek en sien waar hy kom nie. Nee, toe hy nog ver aankom, so hy het elke dag het hy daai pad stikkend gesien, stikkend gekyk. Maar hy sien hom raak. En die aangrypende ding van God vandag is, vriende, hy sien jou vandag raak. Hy sien jou lewe, jou verhoudings. Hy sien jou swaar kry vanoggend. Pieter, hy sien dat jy nog sukkel om sonder jou pa wat jou rolmodel, jou alles was, om sonder jou pa aan te gaan. Hy sien jou raak vanoggend, vriende, of jy dit wil weet of nie. My en jou kop is te klein om dit te begryp, maar hy sien jou raak tussen al 7 biljoen mense op aarde, sien hy jou vanoggend. En omdat hy jou sien, gebeur daar 'n volgende werkwoord met God hier binne in sy hart. God splagnitsomai jou. En ons moet sommer die woord neer, ek gaan nog dit net die Grieks vanoggend nog baie gebruik. Hy splagnitsomai jou. Splagnitsomai beteken sy binneste kom in beroering. Die Afrikaans vertaal is, hy het hom innig jammer gekry, maar dit is nie so sterk as sy binneste kom in beroering. Dis is een van die mees passievolle woorde in die Bybel, vriende. God het hom innig jammer gekry. By Jesus gebeur die meeste dinge. Gelees die Nuwe Testament. By Jesus gebeur die meeste dinge nadat hy gesplagnitsomai het. Markus 1 vertel vir jou wanneer die melaatse na hom toe kom en jy nie naby 15 meter naby hierdie ouens mag kom nie. Splagnitsomai Jesus om. Is daar 'n beroering, is daar 'n diepe hartseer binne in hom? En dan raak hy hom aan. Dan vra die melaatse vir hom, Here, as jy wil, kan jy my genees. En toe staan daar, en Jesus het hom gesplagnitsomai, hom innig jammer gekry. Toe raak hy hom aan en hy sê, raak gesond. Lukas 7, wanneer Jesus 'n vrou wat haar enigste seun verloor het, en in die begrafnisstoet stap, Lukas 7, en Jesus sien haar, en hy kom en hy splagnitsomai haar, sy binneste, en hy genees die seun. Jesus se hart skeur, vriende, vir mense wat seer kry. Jesus se hart voel ook soos my en joune soms of jy doringdraad eet. Het jy al dit gevoel? Gaan vra vir Pieter en Helene Beyers, wie se seun 2 weke gelede op 24 jaar voor hulle doodgeskok is, met telkomdrade. Dan gaan vra jy vir haar, toe hulle daai 2.1 meter seun daar op die grond sien lê, na 'n halfuur wat sy pa mond on mond, en hy wil nie ophou nie, want hierdie seun moet lewe, dit kan nie nou die einde wees nie, en sy seun is dood. Gaan vra vir hom wat jou binne doen, as jy so langs jou seun moet staan. As Jesus melaatse mense sien, dooie mense sien, honger mense sien, breek sy hart. As Jesus Andrew mense agter eister sien wat in 'n tronk sit, breek sy hart, want hy weet dat hulle is ook maar net slagoffers van hulle verlede. Maar Jesus sê vir ons vanoggend, vriende, dit is wie die Vader ook is. Vir die eerste keer in die Ou en die Nuwe Testament sien ons hierdie God. En vriende, toe ek hierdie verhaal gaan inbestudeer, vir die eerste keer het ek dit ook gesien. Dat hy die verlore seun eers gesien het, en toe het hy hom gesplagnitsomai. Dis God. Hy sien en sy hart breek. En dan doen hy nog 'n ding vanoggend, vriende, in hierdie verhaal. Die volgende ding is wat hy doen, hy hardloop. Ek wens ek kon dit vir julle mooi gewys het. Die Griekse woord vir hardloop is hy spanoon. Nee, kom, jy moet tog vinniger as dit wees. In die middag 3:30 speel hulle net 'n inleiding op RSG, net so een noot, en dan moet jy raai wat 'n lied dit is. Jesus, vriende, en hoe daai ouens dit raai. Nee, ek weet, in die 70's kom die liedere uit. Hulle gee jou net een noot, en dan raai, daar sal mense wat dit raai. So jy moet regtig nou kan raai. Die Griekse woord vir hardloop is spanoon. Wat? Spaander. Hy het gespaander.
Hy hardloop nie stadig nie, vriende. Hy spanoon, hy spaander. Dis die eerste keer in die Bybel dat ons lees God hardloop. Vriende, oral in die ander plekke in die Bybel wat u lees, sit God. En die sitplek vir sy voete is die aarde. En ons hoor dat God gaan sit aan die regterhand. Jesus gesit aan die regterhand van God. Ons aanbid 'n sittende God, vriende, maar nie in hierdie verhaal nie. Hier is 'n spaanerende God. As God stikkende mense sien, verlore mense sien, jong mense sien, mense agter tralies, hoe stikkend en verlore jy ook vanoggend mag wees, hy hardloop jou tegemoet. Vriende, dis net mense wat God kan laat hardloop. Niks anders in die skepping laat God hardloop nie. Dis net hierdie mure op hierdie klein planeetjie aarde wat God so laat splanitsomaai dat God begin hardloop. Maak nie saak wie jy vanoggend is of hoe haglik jou omstandighede is nie. Vriende, God sien jou, God splagnietsomaai jou en hy hardloop vanoggend na jou toe. Hy hardloop want hy weet, vriende, en hierdie is dis die grootste ontdekking wat ek in hierdie verhaal die week gemaak het. Hy hardloop, hoekom hardloop hy? Want hy's bang dat die oudste seun sy jonger boetie in die hande gaan kry. Het u dit geweet? Dis hoekom God hardloop. Kom ek lees dit vir u. U kan saam met my gaan kyk, Deuteronomium 21. Hoekom hardloop God? Want hy's besig, hy's bang die oudste broer kry hierdie jong perd, hierdie jong boetie van hom in die hande, want daar's 'n moeilikheid. Deuteronomium 21, bladsy 210, gaan kyk gou daar, vers 18. Hoekom hardloop die pa na die jongste seun? Toe vers 18, want as die ou boet hom in die hande kry, gaan die volgende gebeur. Vers 18, wanneer 'n man 'n opstandige en ongehoorsame seun het. Nou hierdie ou was baie meer as opstandig en ongehoorsaam. Hy het sy erfdeel gevra, so hy het vir die vader gesê, jy's dood, ek haat jou, jy's niks meer in my lewe nie. Wanneer 'n man 'n opstandige en ongehoorsame seun het, wat nie na sy pa en ma wil luister nie, selfs al straf hulle hom, moet hulle hom na die leiers van die stad toe vat by die stadspoort. Hulle moet dit doen, dis 'n wet van Moses. Hulle moet vir die leiers van die stad sê, hierdie seun van ons is opstandig en ongehoorsaam. Hy luister nie na ons nie, hy's 'n vraat en 'n syplap. Dan moet al die mans van die stad hom met klippe doodgooi. So moet jy hierdie soort kwaad tussen julle uitroei, en die hele Israel sal daarvan hoor en bang wees. Dus jong ouens kan dan bly wees, ons leef nie in daai tyd, hulle kla oor die lyfstraf. Kyk, daai ouens het nie met jou gespeel die papie. So, hoekom hardloop die vader agter die jongste seun aan? Want hy's bang die oudste seun gaan gryp hom en gooi hom met klippe dood. O, vriende, daar is baie oudste broers vandag in die kerk. Baie oudste broers Christene, jy kan hulle maar hoor. Gelees maar die koerante en luister maar RSG en luister jy as mense inbel en hoe slaan hulle ander mense met die Bybel. Baie oudste broers. En dan, vriende, omhels die vader hom. Episen, epi, ton, trachelon. Hy gryp hom, epi, ton, trachelon. Wat hoor jy? Trachea. Epion, ton, trachelon. Hy gryp hom om sy nek, om sy trachea. Val hom om die hals. Nêrens, vriende, in die Bybel lees ons dat God mense om die hals val nie. God sien, God splagnietsomaai, God spaander, God val om die hals. En dan, die hoogtepunt van hierdie verhaal, vriende, dan soen hy hom. God soen mense. God soen katafilein. Jy hoor filei, die woord vir liefde en omgee. Katafilein beteken, hy soen mense. En wat doen hy? Hy soen sy droogmaak kind terug in sy koninkryk in. Vriende, soen is die mees persoonlike handeling tussen mense. Dis 'n tragiese verhaal, maar ek het so 'n jaar of 2 mense gesien wat uit die Kaap het my kom sien het. 'n Wonderlike man en vrou en hulle kom sien my oor hulle huwelik. En die vrou is 'n baie hoë klas prostituut in die Kaap.
Sy werk net op oproepe en wat ook al, en hulle kom sien my oor een van hulle kinders wat baie siek is. En ek vra hulle na hulle huwelik. Nee, die huwelik gaan aan, hulle is fine. En ons praat so en sy sê vir my. Sy sê, Dominee, ek doen alles in die trade wat jy moet doen. Sy sê, ek soen net nie een van my kliënte nie. Toe vra ek vir haar, hoekom nie? Toe sê sy, ek soen net iemand wat ek lief het. Ek soen net my man. Jy kan dink wat jy wil van die verhaal. Maar vriende, God soen, en dit is nie die harde veroordelende straf van 'n God, wat so baie Christene wil voordoen van God die Vader nie. Nie die vingerpunt God, wat Michelangelo geskets het nie. Nee, vriende, en dit is hoe hy en die kerk van daai tyd nog na God gekyk het in ons vir duisende jare. Nie die vingerpunt rakende God nie, nee vriende, die soenende God. My en jou God vanoggend is 'n God wat soen. Vriende, sy hart breek vanoggend vir my en vir jou. Hy, jou pa, vanoggend kom en hy val jou vanoggend om jou hals. En dan soen God jou. Hoe naby is God vanoggend aan jou? Vriende, hy sien, hy breek hier binne, hy hardloop, hy druk en hy soen. Maar hoe reageer jy vanoggend daarop? Iwan sê vir Alyosha, en Jesus het die kardinaal gesoen. En dan vra Alyosha, het die kardinaal verander? En Iwan sê, nee, hy het nie verander nie. Die Here vra vanoggend vir my en jou, het jy al hier verander? 'n straffende kwaai God sal jou nie verander nie. Maar die soenende God wil jou vanoggend verander. Kom ons sit so daar raak ons stil. Kom ons sit so, ons sluit ons oë en terwyl ons bepeinsend oor hierdie woorde en hierdie preek en hierdie Lukas 15 vers 20 dink, kom ons luister na hoe ons siele is. Ons is maar soos 'n wildspok wat elke dag dors na God. Vriende, in hierdie verhaal vanoggend wil vir ons kom leer dat jy nie na die straffende, veroordelende God moet dors nie. Want Jesus sê, dis nie wie hy is nie. Hy is die soenende God. Mag jy dit vanoggend beleef.
En terwyl ons so met ons oë toe sit, antwoord ons daarop deur die gebed te sing om ons harte en ons verstand voor te berei op die neem van die brood en die wyn. Vader wat woon in die hemel, geheilig sy u naam. Laat u ryk kom, u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Geef ons vandag ons dagse brood, en vergeef ons al ons skulde, net soos ons vergewe die wat teen ons sondig. Laat kom ons nie in die versoeking, maar verlos ons van die bose. Van U is die ryk en die sterkte en die ere, vir ewig en ewig. Amen. Vir ewig en ewig. Amen. En as ons bietjie time traveling kan doen, die God wat vir alle eeue nog daar was, en wat die miljoene jare wat die aarde is, dit vooraf gegaan het, en wat die eerste lewenslig in die longe van die eerste mense ingeblaas het, en wat vir Moses in die pikmandjie bewaar het, en wat daar was toe Elia swaar gekry het. En dieselfde God wat Habakuk oorgesing het van dat al sou die vrye boom nie bot nie. Daai selfde God kom toe in die vorm van 'n klein seentjie. In Maria se binneste begin hy groei en hierdie selfde seun raak gebore en raak groot. En hy sê op 'n stadium, nie so lank gelede nie, 2000 jaar gelede, sê hy, hierdie is my liggaam, neem dit en eet dit en glo dat ek vir julle die lewe kom gee. En hierdie selfde Jesus vertel vir ons vanoggend van 'n soenende, 'n liefdevolle, omarmende God, wat jou so lief het, om ook sy lewe vir jou afgelê het. Neem dit, eet dit, en glo dat die Here ook vir jou gesterf het. En dieselfde God wat probeer vasgevang word 'n paar jaar gelede deur een van die grootste skilders van alle tye, Michelangelo, is anders en verrassend anders vanoggend.
Want dieselfde God raak nie net met sy vingerpunt aan ons nie. Nee vriende, dieselfde God het ook sy lewe, naamlik sy bloed vir ons gegee. En vra 'n ou oom eendag vir my, Dominee, moet julle nie baie meer praat oor God se veroordelende en straffende en regterstoel nie? Sien God tog nie die sonde op aarde raak nie? Hoe kan jy vanoggend net praat oor 'n soenende God? En toe sê ek vir hom, oom, God het baie duur betaal om weg te kyk van ons sonde af. Hy het sy seun gegee en deur sy seun kyk hy na ons en lyk ons skielik vir hom anders. So anders dat hy ons self wil soen. Neem dit, drink die bloed van Here Jesus in die teken van die wyn en glo dat die Here ook vanoggend vir jou kom soen. Here, ons het vanoggend baie oor die Vader gepraat en daarom wil ons ook nou sing. Eer aan die Vader wat alles gemaak het. Eer aan die Seun, Here wat vir ons 'n middelaar kom wees het. Eer aan die Seun wat vir ons kon vertel het hoe ons Vader eintlik lyk. Hy is nie die veroordelende, straffende haatgod nie. Nee, want die Seun self was die middelaar. Die Seun was die deurgang na 'n liefdevolle Vader. Die Seun het die eerste in Adam en Eva se rol weer kom herstel. Nadat vir duisende jare ons dit vernietig het, kom die Seun en hy bring die volgende, die tweede Adam en Eva, naamlik vir ons, weer in 'n verhouding met God die Vader, God die liefdevolle Vader, wat sien, wat innig jammer kry, wat hardloop, wat om die hals val en wat soen. Kom ons sit so, dan sing ons eer aan die Vader. Heel
kinders te wees. Vriende, ek dink ek kan dit met gemak sê dat nêrens in die wêreld is die groot gebed, die Onse Vader vanoggend so ongelooflik gesing soos in hierdie kerk nie. So baie dankie. Ons het heerlik saam gesing vanoggend. Ek wil net sê vriende, die van u wat besoekers is of wat ons gemeente gaan deur 'n ongelooflike en alle eer aan die Here, ongelooflike bloeityd. En ons moet dit raak sien. Bloeityd nie omdat ons suksesvol is nie, maar bloeityd omdat ek dink ons begin bloei vir die wêreld. So kom ons deur 'n bloeityd gaan. Die ongelooflike is waar ons weer eens 'n tweede keer vir Holliston kon gaan voer gee het. Ek gaan nou vir julle 'n paar foto's wys van 'n ongelooflike wonderlike uitreik met 'n damesoggend wat daar vir elke vrou 'n boksie iets in die hand gegee is, die mooiste opgemaak van ons vrouens in die gemeente. Daar is vir daai hele gemeenskap groente voorsien. Daar is Tannie Hani hulle wat gereël het daar OK Foods 'n lorry daar gestop het wat 'n interlink wat verskillik baie kos uitgedeel het. Daar is mense wat nou nog help en wat gee. Daar's mense wat iemand wat vir Cornel in ons gemeente gebel het en gesê het maar hy wil 'n R60,000 se diesel gee vir die boere in Holliston. Vriende, en dit gaan net aan en gaan aan, maar ook is ons selgroepe en betrokke by mense wat in 'n tronk sit. Maar ook was ons Saterdagoggend was daar 'n ongelooflike mooi funksie vir die vrouens van ons gemeente en buite. Seker een van die mooiste funksies wat ons nog in ons kerk gehou het by die Cathedral Cellar, die kathedraal cellar daar by KWV. En Anita, jy en mense in Christel wat vir ons so groot werk gedoen het om dit te reël. Almal praat, dit was 'n aanskoulike oggend geweest. En waar vrouens sommer net kon saam lekker gekuier het en sê net weer eens vir boys ook jammer. Ag dankie vir die gratis gin en die wonderlike fasiliteit wat hy vir ons gegee het. Vriende, 'n gemeente is 'n gemeente wat op alle plekke moet betrokke wees en hulle vingers daar raak. Kom ons kyk gou na 'n paar foto's asseblief Maritjie, van hierdie wonderlike vroue oggend wat die gemeenskap opgelig het. Jy kan maar vir ons opsit van Holliston. En ons het die 26ste besoek. George het vir ons gevra om water saam te neem. Ons het dit in 'n kruis op die grond daar gegooi en daar was 'n gebed gewees vir die boere vir water. Hier lyn al die boere op om hulle voer te kon kry. Vriende, daai bakkies gaan vir kilometers aan om die voer wat u skenk. Kyk hoe staan daai bakkies, die voer wat u skenk. Elke boer 10 sakke agter op hulle bakkie te laai. Hy stoor was vol voer aan die regterkant en toe ons klaar was alles leeg. En terwyl ons dit so aflaai, vriende, is daar trane van dankbaarheid en mense van vreugde en is daar diep stories wat vertel word. Ons kan dit so bietjie hou, daar is sommer net dankie sê briefies vir die boksies wat oopgemaak, die boks wat oopgemaak is. As die Karoo vroue en hulle daar is die ongelooflike oggend, Anneke, daar is jy en Marie met julle video op die verhoog. Daar het ons vir elkeen net 'n bordjie eetgoed gegee. Vrouens wat deur 'n verskillike moeilike tye gaan, vriende. Daai saal was stampvol. Opkomende boere, bruin vrouens, wit vrouens. Daar's ook net weer 'n briefie om dankie te sê. Daar's tafels vol geskenke gewees, vriende, en baie trane en baie lag en elke persoon se pakkie het sy eie naam opgehad waarvoor daar lank gebid is om te weet maar wat moet ons in daai spesifieke pakkie sit. As ons opkomende boere in Holliston se vrouens
En die stadsaal was daai oggend gepak gewees of hulle skousaal. Baie dankie. Ons sê weer. Sê momentjie. Okay. Dis al die groente wat ons vir hulle gevat het, vriende. Kom ons sluit af met hierdie laaste briefie. Vriende, baie dankie vir al die vrouens, vir al die pakkies, vir al die ondersteuning. Dit raak 'n mens diep in die hart. En vanoggend wil ek vir julle sê, ons gaan nie ophou om hulle te ondersteun nie. Attie het vir my gesê, ek dink Attie, ons het weer 40,000, is ek reg? Hoeveel? Amper 70. Weer in ons bankrekening. Vir om 'n volgende, 'n derde slag hierdie mense te gaan help. Vriende, ek kan nie anders nie. Ek gaan 20 sekondes van die tyd vat en ek het dit nie met die gemeenteraad gereël en ek het ook nie met Skaak daar gepraat nie. Maar want dis 'n moeilike situasie, maar dis nie moeilik nie omdat ons u vertrou daarvoor. En dit is om vir u te sê van April maand af tot nou, wat daar ongeveer, kom ons sê nou, al maak u getalle, maar kom ons sê oor tussen 300 en 400,000 rand uit ons gemeente uit, vir die boere daar in Williston gegaan het. In dieselfde tyd, van April tot vanoggend, het ons gemeente se maandelikse bydrae, ons dankoffers, met 12,5% toegeneem. Vriende, jy verstaan nie wat ek vir julle sê nie. Dit gebeur nie in 'n gemeente nie. Nie met 12,5% nie. As mense so baie begin uitgee na buite, dan taan dit en dit gaan swaarder en ons lewe in ekonomiese moeilike tye. En toe Skaak dit die aand vir ons sit, was dit vir hom ook 'n stil raak oomblik. Hy het net gesê hy verstaan nou wat die 15 minute ook in hierdie jaar in ons gemeente beteken het. In hierdie swaar tye, want vriende, en dit as gemeente leer ons maar net, hoe meer jy uitgee, hoe meer gaan die Here vir jou teruggee, want hy kan na jou vertrou om net nog meer te gee. Kom ons loof die Here daarvoor. Ons het 'n video gekry, het ek nou vir u gaan wys nie, waar die fabriek aan die werk is in Williston. Vriende, in hierdie swaar kry moeilikste tye het ons gevra aan die begin van die jaar, of dit 'n maand gelede, ouens, gaan ons fees hou. Toe sê hulle het op hierdie stadium reeds 380 slaggoed ingekry. En hulle werk soos 'n, ek sal dit versprei in die gemeente, soos 'n fabriek, besig om die sosaties klaar te maak. Die eerste 10,000 sosaties is klaar gemaak en hulle kom fees hou. En vriende, hierdie jaar gaan dit 'n ongelooflike fees wees, omdat ons so gekonnekteer is aan hulle. Kom ons staan en dan loof ons hierdie wonderlike God met die laaste lied, lied 518. Nee, ons moet eers die offergawes opneem. So, sorry. Ek dink die Here sal ook vanoggend sê, Jesifani, maar meet me halfway. So kom ons neem die offergawes op. Ons vertrou die Here, maar ons moet ook gee. So, dankie daarvoor, vriende. Sê vir die glasies. Ja, ons kan maar gaan sit, hoor. So. Okay. Ja,
Sorry man, ons is op pad Woester toe, my Andrei se vrou Liesbeth raak 40. En ons is eintlik al klaar laat, want dit is eintlik so brandstil. Sorry. Vra ek my jou net herinner van die glasies. Okay. Vriende, Alma sê nou net vir my, Anna Mart wat daar bo sit, wat ook 'n Vryseburg kind is, Anna Mart Rus, sy het in hierdie week, het sy vir ons, sy is die reisinvoerder in ons land in, maar het sy vir ons 'n Interlink vragmotor met mielies opgespoor, wat ook net so opgaan Holliston toe. Vriende, ons dank die Here vir alles en vir sy weldade in hierdie tyd. Ek wil vir u vra dat u asseblief net die glasie sal uitneem en by die deure is daar plastiek houers wat daarin sit. So kom ons staan vriende, sluit ons af met die laaste lied.